Vaderskap is vir kinders. Romeine 8 vers 15 sê: Julle het immers nie 'n gees ontvang wat verslawing bring, sodat julle weer bang hoef te wees nie. Nee, julle het die gees ontvang wat bevestig dat ons tot kinders aangeneem is, en deur hom roep ons Abba, Vader. Jesus leer ons om God as Vader te beskou en aan te spreek. Vaderskap is 'n wonderlike beeld, want dit beskryf God se karakter en sy verhouding tot ons, naamlik as pa teenoor kinders. Dit help ons ook om te verstaan hoe ons teenoor hom moet optree. Let op, om ons Vader te kan bid, moet ons God se kind wees. Kinders noem immers net hulle eie paas pa. In 'n sin, as Skepper, is God almal se Vader, maar hier leer Jesus sy disippels, sy kerk, hoe om te bid. God is ons Vader. Diegene wat nie deur geloof God se kinders is nie, kan nie eintlik Vader sê nie, want dis nie waar nie. Eers vanuit 'n vader-kind verhouding met hom kan ons, sy kindertjies, vir hom Abba sê, Papa. Watter voorreg. Kom ons bid saam. Abba Vader, dankie dat ek deur Jesus u kind mag wees. Wees die Pa in my lewe, maar help my ook om die term kind van God waardig te wees. Ek is trots om deel van diegene te wees wat ons Vader mag sê. Amen. Die Here seën jou.